Dis vir my die grootste voorreg om altyd daar in u huis te kan wees. Ek wil graag hierdie geleentheid gebruik om ook vir u te sê, baie dankie dat u by ons YouTube kanaal, dat u daar subscribe altyd en ons sien daar's altyd 'n groei. Ek dink ek het nou onlangs gekyk, toe sien ek ons is amper op 50,000. En my droom is dat ons so gou as moontlik by 100,000 kan uitkom, terwille van die evangelie, om die evangelie in soveel huise te kan uitkry as wat ons kan. So as u nog nie gesubscribe het by YouTube nie, doen dit gerus en sluit aan by ons Facebookblad. Ek sien hy groei ook mooi. En ons dank die Here vir hierdie tegnologie wat die Here vir ons gee, wat ons kan gebruik om die evangelie van Jesus Christus te kan versprei en te kan, dat ons hierdie voorreg het om te kan verkondig die evangelie van Jesus Christus deur hierdie middel. En dan ook baie dankie vir u wat so gereeld ons boodskappe, hoe sê hulle ons nou in Engels, share, en ons sien geweldig baie mense wat dit deel ook met ander mense, so baie dankie daarvoor. Ek wil met u praat oor staan op. My gebed is dat jy in hierdie dag, dis opstandingsmôre, dat jy sal opstaan en weet Christus het opgestaan sodat jy kan opstaan. Ek wil vir julle lees Efesiërs 2 vers 1 tot 9 en julle het hy lewend gemaak, hoor mooi, wat dood was deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het. Ek hou van die woordjie het. Familie, en ek gaan dit weer sê, elke kyker wat ingeskakel is, ons sal nooit kompromie aangaan met sonde nie. Ons het nodig om selfdissipline toe te pas en weg te doen met sonde in ons lewe. Waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, presies soos die wêreld dit doen. Ons het so gewandel, moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie. Ons het gedoen wat die wêreld gedoen het. Ons mag nie meer doen wat hulle doen nie. Volgens die owerste van die mag van die lig, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed, maar teen die bose geeste, die magte in die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikhede van die vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groot liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, het hy ons kom lewend maak saam met Christus. En dan sê hy, uit genade is julle gered. Ons is saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus, sodat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Christus Jesus, want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Here, dankie vir hierdie kosbare gedeelte, Here. Dankie vir hierdie wonderlike woord wat u vandag met ons wil deel, Here. Op opstandingsmôre, Here. Help die kerk van die Here Jesus Christus om op te staan, Here, soos wat u opgestaan het. Is my gebed, Here. Salf my onvermoë in Jesus se kosbare naam. Amen en amen. Nou, familie, dit is, soos ek al reeds gesê het, dit is opstandingsoggend. Dis die dag, en ek weet volgens die Joodse kalender is dit nou nie presies vandag opstandingsdag nie, maar ons kies vandag om die opstanding van ons Here Jesus Christus te vier. Daar is omtrent 10,000 verskillende godsdienste in die wêreld, waarvan, hoor mooi, net
ons God se graf leeg is. Hy is die enigste een wat nie meer aan die graf en die dood onderworpe is nie. Elke ander godsdiens is geonderworpe aan die dood en die graf. Maar nie ons God nie, halleluja. Hy lewe en hy lewe nog steeds. Wat beteken ons is die enigste geloof wat hy ewige lewe kan waarborg. Geen ander geloof op hierdie aarde kan 'n ewige lewe waarborg nie. Net ons godsdiens, ons Here Jesus Christus, God Jehovah. Net ons geloof kan 'n ewige lewe waarborg. Daar is en was nog nooit 'n ander godsdiens op hierdie aarde wat 'n ewige lewe kan waarborg nie. So met alles wat ek nou gesê het, beteken dit ook dat die verskil, halleluja, tussen ons godsdiens en enige ander godsdiens daar buite, al die ander 9999 godsdienste daar buite, is ons die enigste, dien ons die enigste God, hoor mooi, wat kan sien, wat kan hoor en wat kan praat. Is dit nie wonderlik nie? Ander godsdienste moet 'n yskoue beeld se magie vry vir 'n yskoue antwoord. Ander godsdienste moet staan by 'n graf met dooie beenere in. En praat hulle met 'n dooie oor wat nie kan hoor nie en wag hulle vir 'n antwoord van 'n mond wat moet praat, wat dood is. Maar ons God, halleluja, sy graf is leeg. Hy heers, halleluja, oor alles, is in beheer van alles. Hy regeer en hy praat, hy hoor en hy sien. Daar's 'n naam vir dit, vir elke ding wat ek nou genoem het, sien, hoor en praat. God het 'n naam vir elkeen van dit. El Roi, die God wat jou sien. Hy is Elohim Shammah, die God wat hoor. Hy is Mamra die Adonai, wat verwys na die spraak van God, halleluja. O, El Roi is in ons midde. O, Elohim Shammah is in ons midde. Mamra die Adonai is in ons midde. Familie, die graf is leeg. Hy sien jou, hy hoor jou en hy praat met jou. Hy praat met my, ek sien dit elke dag van my lewe. Ek so bewus as omdat die graf leeg is. Ervaar ek hom elke dag, beleef ek hom elke dag. O, as ek in 'n verhouding met hom. Halleluja. En daar is dieselfde God wat sy gees en sy asem ingeblaas het in Adam. Verstaan mooi, is dieselfde God wat vandag voor jou staan en sê, ek wil 'n verhouding met jou hê. Want hoor mooi, God het sy asem in Adam ingeblaas. Mamra die Adonai, spraak van God, verwys na die skepping toe hy gesê het, en God het gesê, laat daar, Mamra die Adonai, verwys na die spraak van God. Maar prys die Here, hy het geskep met sy woorde, maar toe hy die mens skaap, toe kom hy af, hy blaas, hy maak eers sy hande vuil, vorm hom uit die stof van die aarde, en toe blaas hy sy asem in die neusholtes van Adam, vir een rede om met hom 'n verhouding te hê. En ja, sonde het hierdie verhouding kom opmors, want wat het hulle gedoen? Hulle het met God gewandel in die tuin van Eden. Dis hoekom God die mens geskape het, is vir 'n verhouding. Hy wil met hom wandel. En wat beteken dit wanneer ons praat, ons is in 'n verhouding? As ek sê ek is in 'n verhouding met jou, beteken dit ek praat met jou en daar kom tye waar ek stil bly en jy praat weer met my en ek hoor wat jy sê.
En dit is wat 'n verhouding doen. Verhouding praat en luister. En die God wat ons aanbid, dank die Here vir 'n leë graaf. Halleluja. Sê jy kan met my praat, maar jy praat nie net met 'n dooie bene nie. Jy praat met 'n God wat kan hoor. Halleluja. Jy praat met 'n God wat kan terugpraat met jou. Halleluja. En hy sê tot vandag toe met jou, ek wil in 'n verhouding wees met jou. Ek wil in 'n verhouding wees met jou. En ons weet, sonde het hierdie verhouding tussen Adam en God kom opmors. Maar die kruis het dit kom herstel, sodat ons weer met God kan wandel, sodat ons met hom kan praat en hy met ons kan praat, sodat ons kan luister wanneer hy praat en sodat God kan luister wanneer ons praat. Verhouding, wandel. Verhouding. En ek moet net gou dit sê. Ons het nie nodig om sy aandag te probeer trek, om sy guns te probeer verdien nie. Ons het reeds God se guns as gevolg van die kruis. As gevolg van die afgehandelde werk van die kruis van sy seun, Jesus Christus. Halleluja. O, wat sê Dawid? Man, onthou, Dawid is in dieselfde bloedlyn van Christus. Jesus kom uit die bloedlyn van Dawid en 1000 jaar later, hier lewe Dawid en 1000 jaar later, die waar is, 1000 jaar is bitter lank. Is verskriklik lank. En Jesus leef 1000 jaar na Dawid. En hulle roep hom, die blinde roep hom en sê, Jesus, seun van Dawid. Die Kananeese vrou sê, Jesus, seun van Dawid. En hy kom uit hierdie geslag uit. En Dawid glo ek toe hy, en dis hoekom baie, alhoewel die psalms en Dawid se gedigte baie in die voorkom natuurlik in die Ou Testament voor die kruis, hoor mens die kruisboodskap in Dawid se psalms. En ek vat 'n eenvoudige psalm wat ons almal ken, Psalm 23. Die Here is my herder. En dan sê hy, en goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En dit is familie, wanneer Jesus jou herder is, halleluja, wanneer Jesus jou herder is, volg goedheid en guns jou permanent, altyd, gedurig. En wat beteken 'n herder? 'n Herder beteken, die eie ek is weg. Ek praat oor en oor en oor met u oor dit. Die eie wil, die vleeslike begeertes, alles is weg. Ons doen wat die herder sê. Hy lei my na waters van rus. Halleluja. O, hy lei my. Maar terwyl hy my lei en my oë gefokus is op Jesus, die volëinder van ons geloof, en reg agter dit, halleluja, is goedheid en guns. Wat beteken guns? Guns beteken wat God vir jou kan doen, wat jy nie kan doen vir jouself nie. Kom ons praat gou hieroor, want dis opstandingsoggend. En hier is iets wat jy moet weet. Jy kan op aarde besluit wat jy wil doen met hierdie liggaam. Daar's iets wat God in my en u gedeponeer het. 'n wil. 'n wil. En met hierdie vlees kan jy baie besluite neem oor wat jy wil doen en nie wil doen nie. En hoe jy jouself wil dissiplineer of geen dissipline toepas nie. Kom ons noem dit sommer soos wat dit is. Jy's baas oor jou vlees. Maar hoor die woord van die Here. Die dag wanneer jy hierdie aarde verlaat, gaan jy iemand nodig hê wat vir jou gees kan doen wat jy nie kan doen vir jouself nie, want jy gaan nie beheer hê oor jou gees nie.
Iemand anderste gaan beheer vat van jou gees. Hoor mooi, en weer eens, halleluja, sê Dawid, as hy my herder is, al gaan ek deur die dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, halleluja. Hoekom? Want my herder los my nie by die dood nie, hy vat beheer van my gees, daardie dag. En daardie dag wanneer jy sterwe, moet jy weet, gaan jy iemand nodig hê wat vir jou iets kan doen wat jy nie kan doen vir jouself nie. Daardie dag. Jy het God nodig. Daardie dag. En as gevolg van die kruis, die afgehandelde werk van die kruis, sal hy vir ons doen na die dood, wat ons nie kan doen vir onsself nie. Maar al wat jy moet doen is, sê die Bybel, ons moet net in hom glo, dis hoe maklik dit is. Dis hoe maklik dit is. So wanneer ons kyk na ons geleesde gedeelte, dan besef ons dat die opstanding van Jesus is ver meer as net 'n opstanding uit die dode. Dit gee vir my en u die krag om ook op te staan. O Clemens, wat wil jy bereik op hierdie oggend? Opstandingsoggend. Ek wil hê jy moet besef, jy kan opstaan. Jy kan opstaan, jy het nie nodig om in die graf te lê nie. Jy het nie nodig om in daardie gat te lê nie. Jy kan opstaan, want Christus het opgestaan, en daai selfde gees leef in jou, en dit smeek jou, dit eis van jou, staan op. En dit gee vir my en u ook die krag om op te staan, om uit te styg bo ons omstandighede uit. En die opstanding van Jesus Christus basyn dit uit. Dit maak die saak wat jy in die gesig staar, soos Jesus Christus opgestaan het uit die dood, kan jy opstaan en uitstyg uit elke omstandigheid wat jou wil krepel en jou wil afdruk. Want hoor mooi familie, ons leef in 'n tyd waar die vyand loer om te kyk, waar kan hy jou afdruk? Waar kan hy jou afforceer? Hy wil hê jy moet aan jou gat bly. Hy wil hê jy moet aan jou graf bly. Hy wil jou net neerdruk en afdruk en sê, jy moenie uitkom nie, want sy grootste begeerte is dat jy moet lê in daardie graf, in daardie gat. Ek gaan dit afsluit hiermee, maar ek moet dit net nou noem, want dieselfde gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het, leef binne in jou, en as iets wat jy moet verstaan, van God se gees, en God se gees hou nie van 'n klein spasie nie. God se gees hou nie van enige iets wat 'n deksel op hom plaas, om hom te beperk nie. God se gees, soek nie 'n gat nie, hy soek nie 'n graf nie, en 3 dae was lank genoeg, toe sê die gees van God, ek lewe, ek triomfeer oor alles, niks kan my inhou nie, niks kan my beperk nie, 3 dae is genoeg, en toe kom die gees van God, en hy wek Jesus Christus uit die dood uit op, en daar dieselfde gees leef in jou, en roep dit uit, en basyn dit uit, vandag in jou huis, daar waar jy nou ingeskakel is, en dit vra van jou, en dit eis van jou, sal jy jou gat los, sal jy jou graf los, ek kan dit nie vat, om beperk te wees, ek kan dit nie vat, o kind van die Here, ek hoor die gees van God wat sê, ek kan nie vat dat jy sit in jou gat nie, dis nie wie ek is nie, wanneer ek oor jou kom, sê die Here, wil ek jou op laat styg, uit daardie omstandighede uit, ek wil hê, jy moet opstaan, staan op, niks kan die gees van God platdruk nie, niks, en omdat die graf leeg is, en God lewe, is daar niks wat God nie kan doen nie. Jy moet net by my bly. En wat hy vir my en u voorsien het. Deur sy dood en opstaan,
Maak vandag vir my en u onstuitbaar, onbeweeglik, standvastig. Dit maak ons gevaarlike manne en vroue wat toegerus is met die salwing van die Heilige Gees. Dit maak ons getrou, dit maak ons loyaal, dit maak ons meer as oorwinnaars, dit maak ons triomfantlik in Christus Jesus. En die Bybel sê dit baie duidelik vir ons. 1 Korintiërs 15 sê vir ons dat in sy opstanding het hy die laaste vyand oorwin, die dood. Inteendeel, die meer korrekte woord wat daar gebruik word is hy die dood, hoor mooi, verslind. Nou kom ek vertel vir jou, as jy, ons moet weet wat beteken, hoekom sal hy sê verslind? Want weet jy wat, hoe sien ek verslind? Verslind sien ek so. Verslind is wanneer jy 'n tienerseun aan tafel het. En hy vat sy kos en hy gryp en hy verslind daai bord in sekondes, in 'n minuut, en wat ook al. Hy eet vinnig. Hy verslind daai bord kos. En wat Jesus kom doen het in die kruis, aan die kruis, en in sy opstanding, meer spesifiek, het hy die dood verslind. Hy het dit vinnig klaargemaak, vinnig afgehandel. So, bly by my. Wat is die ergste ding wat met jou kan gebeur op hierdie aarde? Dink vir 'n oomblik daaraan. Dis nie, my boetie, my sussie, wanneer jy sukkel om finansiëel kop bo water te hou nie. Dis nie wanneer jy druk in jou huwelik het nie. Wanneer jy uitdagings het met jou kinders. Dis nie wanneer jy jou besigheid verloor of 'n kontrak verloor of sukkel om werk te kry nie. Ek is jammer om vir jou te sê, bly by my, en ek klink hard wat ek nou sê, maar ek is op pad iewers te heen met jou. Dis nie wanneer jy 'n geliefde in die dood afstaan nie. Dis nie wanneer jy daai kind afstaan in die dood nie. Dis nie wanneer jy jou man of jou vrou na 40, 50 jaar se getroude lewe verloor en afstaan in die dood nie. Die ergste ding wat met jou kan gebeur, nie die mense om jou nie, maar met jou, is wanneer jy sterf en jy ons wat agterbly los om alleen in hierdie wêreld verder aan te gaan sonder jou. Die ergste ding wat met jou kan gebeur is die dood. En verstaan baie mooi, die dood is 'n geweldige probleem vir die sondaar en vir die wêreld. Ek moet net gou sê, vir al ons kykers wat nou ingeskakel is, as jy glo, as jy sterf en dan kom jy terug weer as Kosie en Pietie en Jannie of Sannie, is jy in vermagtige openbaring. As jy dink jy gaan sterf en jy kom terug as 'n koei of 'n kat of 'n hond, jou arme ding. Verskriklik. My God is nie so onkreatief nie. Jy's fyn beplan deur die Here, hoor mooi, nommer 1, vir 'n ewige verhouding, ons gaan nou daarby kom. God stel belang in 'n ewige verhouding met jou. En ja, as jy nie Jesus het nie, het jy nie 'n geweldige probleem nie, jammer vir my uitdrukking, maar dis in konteks, is dit baie akkuraat en korrek, en dit is, jy sit met 'n helse probleem. 'n helse probleem. En die probleem wat ons het wanneer ons in die wêreld het, wanneer ons nie Jesus het nie, ons weet nie wat om te verwag na die dood nie. Maar Paulus, ek gaan nog eendag, ek hoor daar is toere wat hulle jou opvat, om die hele
reis van Paulus te doen. En ek het 'n begeerte om dit te doen. Ek is verskriklik lief vir hierdie man Paulus. Ek meen, ek leer goed in die Bybel wat hy my leer en dit transformeer ons. Hierdie man het God het deur hom geskryf. En ek en u lees hierdie boeke en ek is so lief vir hierdie man en Paulus kom en dan sê hy, man, ons is meer as oorwinnaar. Meer as oorwinnaars. Hy sê, wat sal my van sy liefde skei? Verdrukking, benoudheid, vervolging, lewe of dood, swaard, met ander woorde, en ek het dit al gesê, ek dink ek het dit laas week vir u gesê, dat Paulus homself, sy kop was afgekap met 'n swaard. En hy kyk vir daai swaard en hy weet, dis wat vir hom wag, en hy sê, nie eers daai swaard gaan my keer nie, want in al hierdie dinge, lewe of dood, bly ek nog steeds meer as 'n oorwinnaar. En hier is die ding, wat Paulus geweet het, en wat ek en u as kerk van die Here Jesus Christus moet weet, Paulus het presies geweet wat gebeur na die dood. En die Bybel lig ons in wat gebeur na die dood. Halleluja. Want hoor mooi familie, halleluja, en ek wil dit sê onder die krag en die salwing van die Heilige Gees, die oomblik toe Jesus opstaan uit die dood uit, halleluja, toe hy uitstap uit daardie graf uit, toe is dit vir een rede en een rede alleen, toe is dit 'n helder, duidelike antwoord vir die kerk van die Here Jesus Christus, en dit is, daar is lewe na die dood. Daar is lewe na die dood. Jesus het kom demonstreer, die dood is nie die einde nie. Daar is lewe. Hey, julle wat glo dat jy gaan terugkom as iets anders. Dat nie 'n kat of 'n hond of 'n koei uit daai graf uitgekom nie. Dat nie iets anders daar uitgekom nie. Dit was Jesus homself wat weer opgestaan het. Ramosse bayandrubushena. Jy durf nie daai nonsens glo nie. Jy gaan uitstap, halleluja, die poorte van die hemel in jou gees. So dis baie duidelik, dat die grootste geskenk wat God ons gee, vir ons wat aan hom glo, oor moet die ewige lewe is. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elke een wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die ewige lewe kan hê. Jy het dit. En dis hoe God jou lief het. Nou verstaan my baie mooi, kom ek maak dit baie duidelik vir jou. Jy moet weet, dis nie die vleesmens wat hy lief het nie. Daar's iets aan die binnekant van jou, wat hy soek, nie net vir 60, 70, 80, 90 jaar, terwyl jy op hierdie aarde is nie. Hy soek dit vir ewig. Nie net op hierdie aarde, vir so lank as wat jy lewe, 60, 70, 80 of 90, hoe oud jy ook al mag word nie. Hy sê, ek het jou so lief. Jou vlees, jammer, gaan stof word, gaan grond toe, gaan begrawe word. Maar toe hy sterf, toe was dit vir een ding. Ek soek jou gees. Die Bybel sê in Johannes 4 vers 4, tot die God is gees, en die wat hom aanbid, moet dit doen uit sy gees uit en in waarheid. Gees en in waarheid, hoekom gees? Want dit is die ding wat Jesus voor gesterf het aan die kruis, jou gees en jou siel. En dis wat die ewige lewe ingaan, is nie hierdie vleeskarretjie nie, hier is maar net die voertuig waarin ek beweeg op hierdie beperkte aarde. Maar dis die geesmens wat lewe, en is die geesmens wat God soek om in 'n verhouding te wees. Halleluja. En dis geen wonder, Paulus sê vir ons moet baie meer geesgedrewe wees as vlees, en ek weet, ek herhaal myself alweer, want oor en oor sê ek dit, kruisig die vlees, wandel deur die gees. Dis geen wonder Paulus sê dit nie.
dat ons moet meer gees gefokus wees as vlees. Daar's 'n rede hoekom ons die wil van die gees doen en nie die wil van die vlees nie. Dis hoekom ons die vleeslike begeertes kruisig en wandel deur die gees vir een rede en een rede alleen. Die vlees is nie net teenstrydig met God nie, maar die vlees is tydelik. So wanneer jy die vlees voer en sy begeerlikhede voer, is jy besig met 'n tydelike belegging. En nie een van ons wil 'n tydelike belegging hê wanneer ons belê in iets nie. Hou op om jou vlees te voer, hou op om die begeerlikhede van die vlees te voer en jou belegging, jou tyd en alles daarin te belê. Dis tyd om op te staan en te sê, die gees is meer belangrik as die vlees. Die gees is vir ewig. Die gees is vir ewig. En waar belê jy? In jou vlees of in die gees? Die gees is altyd in lyn met God. En die gees is vir ewig en altyd. Belê in jou gees. Belê in jou gees. Kom ek gaan aan in Hebreërs 2 vers 14 tot 15 aangesien. Die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood, hoor mooi, sodat hy deur die dood hom, dis die duiwel, tot niet kon maak, wat mag oor die dood het, dis die duiwel. Ek dink is laasweek, het ek het vir u gesê, kom ons sê dit net gou weer. Want hy het mag gehad oor die dood. Maar ek glo vas, toe hy daar die 3 dae in die doderyk was, toe vat hy 'n swaard, en hy gaan na die vyand toe. Want hoor mooi wat sê hierdie skrif, maak wat mag oor die dood het, mag oor die dood het. Wat is mag? Kom ek vertel vir u, krag is biceps en triceps. Hoe sterk ek is, wat ek kan optel. Mag is, ek kan so maar wees, maar my rang gee my autoriteit. 'n Verkeersbeampte kan voor 'n groot, swaar gelade vragmotor, voor daardie vragmotor wat aankom, op die hoofweg gaan staan, en so maar mannetjie met geen biceps of triceps nie, kan sy hand uitsteek, en as gevolg van die rang, bring hy die hele vragmotor wat swaar gelaai is tot stilstand. En die vyand het die rang gehad van die dood. Maar toe Jesus instap in die doderyk, toe vat hy 'n swaard, toe ontklee hy hom, toe sny hy elke rang van die vyand af van sy skouer af en sê, ek ontklee jou. En nou, hoekom het hy dit gaan doen? Van die volgende vers 15 sê, en almal kom bevry, dis ek en u, wat hulle, hier kom dit, hele lewe lank uit vrees vir die dood aan slawerny onderworpe was. Halleluja! Hy het die rang van die vyand afgesny, gesê, ek vat beheer oor die dood, daar sal nie meer dood wees nie. Hulle wat in my glo sal lewe, al het hulle ook gesterwe. En van hierdie oomblikke af, toe Jesus daar uitstap, was dit vir een rede. Ja, ek en u het nie meer nodig om te vrees vir die dood nie. Ons het nie nodig om onder slawerny onderworpe te wees aan die dood nie. So wat Jesus reg gekry het, toe hy opgestaan het uit die dood. Weet wat het hy reg gekry? Hy het die vrees vir die dood verwyder van my, vir my en u, sy kinders. Kom ek haas, Johannes 11 vers 20. Hier is iets wat gebeur hier by Lazarus se graf, ons moet gou kyk. Johannes 11 vers 20, en toe Martha hoor dat Jesus kom, met sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit, en Martha sê vir Jesus, Here,
As u hier gewees het, so my broer nie gesterf het nie, maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God u sal gee. En Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Ja, sê Martha, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding, die laaste dag. En Jesus stop haar net daar en hy sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, hoor my, o my Here, sal lewe, al het hy ook gesterwe, en elke een wat lewe en in my glo, sê Jesus, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Dan vra hy hierdie geweldige vraag, en hy sê vir Martha, Martha, glo jy dit? En ek wil vandag vir jou vra, glo jy dit? Dat as jy in Jesus glo, sal jy nooit sterwe nie, tot in ewigheid. Maar klem as ons hou dan so baie begrafnisse, ja, dis vir die vleeskarretjie. Maar die geesmens binne in jou, die een in jou, is die een wat God soek. Hy het gesterf aan die kruis, nie vir die vlees nie, ja, deur sy wonde is daar vir ons genesing. So daar is seker goed wat op die kruis gebeur het vir die vlees. Maar hy het gesterwe vir jou geesmens, want die geesmens in jou is die ware jy. Dis die regtige, egtige jy. Hier is nou die karretjie wat ons beweeg. Jy sal nie sterf nie. Jy sal lewe tot in ewigheid. Glo jy dit, Martha? En die Here vra vandag vir jou, glo jy dit? So met alles wat ek nou gesê het, bly by my, ek is op pad iewers te heen. Is ek reg as ek sê, familie, dat as jy die vrees vir die dood oorwin het, as jy die vrees vir die dood oorwin het, is jy bang vir niks. Onthou u, wat is die ergste ding wat met jou kan gebeur? Nie jou finansies nie. Nie jou huwelik nie. Nie die goed van hierdie aarde nie. Die ergste ding wat met jou kan gebeur op hierdie aarde is wanneer jy sterf. En wanneer jy jou vrees vir die dood oorwin, is jy bang vir niks. Ons het laasweek gepraat oor die kamikaze vlieënier. En weet jy wat maak die kamikaze vlieënier? Wat maak hom uiters gevaarlik? Hy het sy vrees vir die dood verloor. As jy nie bang is vir die dood nie, is jy bang vir niks. En in sy opstanding het hy my en u 'n splinternuwe lewe gegee. En nie net het hy die dood vernietig nie, maar hy het lewe gebring. En nie net wat se lewe nie, ware lewe. Hy het regte lewe gebring. Wat sê Jesus, die vyand het gekom om te slag en te steel en te verwoes. Maar sê Jesus, ek het gekom om wat te doen? Lewe en oorvloed van lewe. Dis nie oorvloed bankrekening nie. Dis nie oorvloed van huise of oorvloed van sportskarre nie. Dis 'n oorvloed van lewe, 'n ewige lewe, 'n ewe na hierdie aarde. Halleluja, jou geesmens is gewederbaar en jou geesmens gaan vir ewig en vir altyd lewe. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Paulus het dit gesnap. Bring hy swaardkap my kop af as jy wil, maar ek is meer as 'n oorwinnaar, want al sterf my vlees op die aarde, bly ek lewe vir ewig in die hemel saam met Jesus Christus. Verstaan gou mooi. Ek moet net gou dat die evangelie ook net bring vir jou. Toe Jesus gesê het, ek is die opstanding en die lewe, ek is die opstanding en die lewe, is dit duidelik dat die lewe nie gedefinieer kan word deur jou tyd wat jy deurbring op hierdie aarde nie. Maar lewe
En die woorde van Jesus is vasgevang in hierdie woordjie, ek, met 'n hoofletter. Ek is die lewe. Wanneer jy my vind, sê Jesus, het jy lewe. Dit is 'n eenvoudige sommetjie soos 1 + 1 is 2. Jy plus Jesus is gelyk aan ewige lewe. Klaar! En ons natuurlike lewe word deur ons ouers se saad voortgebring. Maar wedergeboorte, wat sê die woord, word deur onverganklike saad. Oh, halleluja! En dis ware lewe, dis ewige lewe. Wat sê Jesus? Ek moet dit weer sê, ek dink ek het dit laasweek ook gesê. As julle ek is die wynstok, skus tog. Ek is die wynstok. Julle die lote. En hoor mooi, die lote is in hom ingeënt. In die wynstok. En die voedingswaarde kom van die wynstok af. En wat is in die wynstok? La mose la maeni. Opstandingskrag. Daar is lewe. Ware lewe. Ewige lewe. En hy voer ons. Here. Deur die Heilige Gees. Halleluja, wat in ons woon, voer hy my en u se gees met ewige lewe. Halleluja. As jy in my glo, sal jy lewe, al het jy ook gesterwe. Ware lewe, ewige lewe. Oorvloed van lewe. En toe God, meer spesifiek, toe die Heilige Gees en jou kom woon het by jou wedergeboorte. Toe maak daardie Gees dat jy bang is vir niks. Jy kan in alle omstandighede opstaan. Jy kan in alle omstandighede uitstyg. Jy kan enige iets oorbrug wat jou wil afbring en afdruk. Jy kan uitstyg van die Gees van God, wat hom uit die dood uit opgewek het, sê, ek hou niks van 'n graf nie, ek hou niks van 'n gat nie. Dis sy verlange, hy wat in jou is, hierdie onverganklike saad sê, en roep dit uit, sal jy asseblief opstaan, want jy die dood is oorwin, dis die ergste ding wat met jou kan gebeur. Hou op om so bekommerd te wees oor dit wat hy deurgaan. Lig jou kop op, want hy het opgestaan en hy lewe. Dis die grootste oorwinning wat daar is vir jou. Elke liewe ander ding wat jy in die oë staar, is 'n filletjie. So Romeine 6 vers 5. Want as ons met hom saamgegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet dat ons ou mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Hoor jy? Julle wat sê, ek is onder die genade. Ek is God se liefde. En is alles mooi en is waar, maar daar kom 'n punt in jou lewe, wanneer jy klaar maak met die begeerlikhede van die vlees, en nie meer die sonde dien nie. Hoekom dien jy nog daai sonde? Kry klaar met dit in die naam van die Here. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ook dat ons saam met hom sal lewe, omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie,
Die dood heers oor hom nie meer nie, en dit bring my by die volgende punt, om vir jou te sê, die dood heers oor jou ook nie, want jy's ingeënt in hom, en hy leef in jou, en jy leef in hom, en daardie ewige lewe is aan jou in jou gedeponeer, die dood heers oor jou nie meer nie. So met ander woorde, wat ons vandag kan sê is, aangesien Jesus hierdie uiteindelike ding verslaan het, hierdie ding wat soveel mense vrees, die dood, omdat Jesus afgereken het met hierdie geweldige draak, monster wat die dood genoem word, wil ek vandag jou bemoedig, my boetie, my sussie, en sê, kan hy beslis elke ander vyand wat daar is in jou lewe verslaan, wat probeer om jou af te druk, wat probeer om jou in 'n gat te hou, wat probeer om jou in 'n graf te hou. Jy kan, halleluja, opstaan, jy kan uitstyg, want die dood is oorwin, en die Gees wat hom uit die dood het opgewek het, sê, ek hou nie van 'n graf nie, ek hou nie van 'n gat nie, kom uit, staan op! Wat is besig om jou af te druk op hierdie oomblikke? Mense se opinies, jou sonde, jou verlede, verkeerde besluite, depressie, vrees oor die toekoms. Wat is besig om jou af te druk? Kom ons sê, of praat gou oor verlede en sonde. Ek wil vandag vir jou sê, Kolossense 2:13 sê, jou hele verlede en al jou mislukkings en al jou misvatte en al jou foute is vasgeslaan aan die kruis. Jy is vergewe van alles wat jy gedoen het. En Jesus sê al lankal vir jou, ek hou dit nie teen jou nie. Dis nou tyd om op te staan, kom uit daai gat uit van jou verlede, kom uit daar die graf uit van jou sonde en jou misvatte, en jy verwyd jouself oor wat jy gedoen het, en jy diskwalifiseer jouself, en jy sit in 'n gat, en die vyand floreer daarin om jou te hou in daardie gat. Hy floreer daarin om jou te hou in daardie graf, en sê, bly net daar, en hy druk jou, en hy druk jou. Maar Kolossense 2:13 sê, en julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergeef het, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyhandig was, uitgedelg, weggeruim het, deur dit aan die kruis vas te naal. Jy het nie nodig om in hy gat te bly van jou verlede, en daar die graf van jou sonde nie. Die Here sê, staan op, en styg uit dit uit, tel jou kop op, en hou op om geanker te lewe in die verlede. Ek het jou oortredinge verwyder so ver soos die ooste van die weste, ek het dit in die diepte van die see gegooi, en ek dink nooit weer daaraan nie. Dis tyd om op te staan, dis tyd om uit te styg. Hou op dat die duiwel dit reg kry om jou na die gat te hou en na die graf te hou. Staan op. Deur die kruis is jou verlede vasgespijker aan die kruis. En toe Jesus sterf, toe sterf jou verlede, toe sterf jou mislukkings, toe sterf jou sonde. En nou vra hy vir jou, sal jy asseblief opstaan, saam met my? Sal jy asseblief opstaan, saam met my uit jou verlede uit, en uitstyg uit daardie misvatte en foute en seer? Kom ek maak klaar. Ek is seker die disippels was mismoedig en moedeloos, toe Jesus gesterf het aan die kruis. Jy gaan nou sien hoekom ek dit sê. Dit moes baie teleurstellend gewees het, want hy het altyd aan sy lippe gehang, wanneer hy gepraat het. Hy het al die wonderwerke gesien wat Jesus gedoen het.
Hulle het die liefde van die Vader gesien in hom, toe hy dit uitdruk in sy lewe, die liefde van die Vader. En hy was hulle mentor, en hy was hulle rabbi, hy was hulle meester, hy was hulle vriend. Ek noem julle vriende. En nou is hy dood. En ek gaan vir jou nou bewys, hulle die woorde in Galilea vergeet, in Lukas 24 vers 7, die seun, Jesus sê dit vir hulle in Galilea, die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van 'n sondige mense, hoor mooi, en gekruisig word en op die 3de dag opstaan. Dis 3 dae vanaf die kruisiging tot die opstanding. Dit moes die moeilikste paar dae vir hierdie disippels gewees het. Dit is stil. Niks roer nie. Daar's nêrens geen beweging nie. Daar's nie antwoorde nie, ons mis sy stem. Ons mis sy liefde, ons mis hom. En jy's presies daar. Want jy's op 'n plek in jou lewe, God antwoord my nie, God hoor my nie. Dit is stil, ek hoor niks. Die ervaring, die verwerping is net te veel, die verlies van hierdie geliefde is net te erg, die finansiële terugslag is ondraaglik, dit is stil, waar is die Here? Ek mis hom, ek mis hom, ek mis hom. Die beproewinge is te veel. Jy sit op moedverloorse vlaktes, jy veg met wanhoop, depressie en vrees en bekommernisse. En verstaan mooi, wanneer ons hierdie goed ervaar en beleef, floreer die vyand. Hy's absoluut gaande daaroor. Om al hierdie soort goed te gebruik, om druk op jou te plaas, en jou terug te druk in die gat, en terug te druk in die graf, hy's gaande daaroor, om hierdie goed te gebruik, dat jy net nie moet opstaan uit hierdie graf nie, dat jy net nie moet opstaan uit hierdie gat uit nie, jy moet net nie uitstyg nie. Maar kom ons kyk gou. Wat het gebeur by die graf van Jesus? Lukas 24 vers 5, kom die man en hulle verskyn, die engele verskyn. En toe hulle baie bevrees word en met hulle aangesigte na die aarde buig, sê hierdie manne vir hulle, halleluja, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, maar hy het opgestaan. Onthou hoe hy vir julle gesê het, toe hy nog in Galilea was. Die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van sondige mense en gekruisig word en op die 3de dag opstaan. Vers 8. En hulle het sy woorde onthou. Bly by my. Ja. Nee. Hoe het ons vergeet? Ja, nou onthou ek. Hy het ons gesê, hy gaan gekruisig word en op die 3de dag opstaan. Man, hoe kon ons vergeet het? Ek kan nie glo, ons het daai woorde vergeet nie. Hy het opgestaan, ons het dit vergeet. Ons moes onthou het wat het hy gesê. En hier is die ding, familie. Ek praat nou met jou. Wanneer die lewe druk en die uitdaging staan soos reuse voor ons, en jy sit in 'n gat van depressie, jy sit in 'n graf van vrees, raak dit moeilik om te onthou wat gesê was, want jy sien die nou, en is moeilik om te onthou wat gesê was. En kom ek herinner jou, God se woord is vol woorde. En Jesus herinner ons om nooit toe te laat dat die dinge van hierdie wêreld moet inmeng
in die blydskap in die Here nie. Wat is die vrug van die Gees met 'n hoofletter? Die een wat in jou is, wat in jou gees ingeweef is. Wat is sy karaktereienskappe? Vriendelikheid en blydskap. Vriendelikheid en blydskap. En wat sê die woord van die Here? Blydskap in die Here is jou beskutting. En wanneer ons nie blydskap het nie, beteken dit een ding. Ons het sy woorde vergeet. Wanneer jy sit in 'n gat van vrees, wanneer jy sit in 'n gat van pyn, in 'n graf van depressie, in 'n gat van wanhoop, is dit oor een rede alleen. Kind van God, jy het die woorde van Jesus vergeet. Jy het vergeet wat staan in die woord. Jy het vergeet. Nou vra jy vir my, hoekom moet ons gereeld kerk toe gaan? Hoekom moet ons gereeld, sommer daagliks sit met hierdie Bybel en dit lees? Hoekom moet ons ophou om rooi rok, bokkie, sokkie en pampoen en stikkende skoen en al hierdie goed van die wêreld te luister? En eerder luister na I raise a hallelujah in the presence of my enemy. Hoekom moet ons dit doen? Want dan onthou ons. En dan wanneer jy onthou, hoor mooi, dan styg jy uit daai graf uit. En jy styg uit daardie gat van depressie en vrees en benoudheid en angs. En jy kan uitstyg. Want hoekom? Want toe hulle het hulle blydskap teruggekry die oomblik toe hulle onthou. Maar dis wat hy gesê het. Halleluja, hy het opgestaan. Hou op om vasgevang te wees in daardie graf. Onthou. Onthou. Jou blydskap is gekoppel aan wat hy gedoen het. Hy het die grootste draak oorwin. Hy het jou grootste probleem opgelos, die dood. Waarom kan hy nie elke ander probleem vir jou oplos nie? Dis filletjies teenoor die dood. Ek wil klaarmaak hiermee. En sê dis oor en oor bewys, jy kan nie jy kan nie gelukkig en ongelukkig wees op dieselfde tyd nie. Dit is onmoontlik om hartseer en vrolik terselfde tyd te wees. Dit is tyd om vir jou om te onthou wat hy sê. En hierdie woord sê vandag vir jou, jy kan opstaan. Weet jy wat wil ek vir jou sê? Ek voel net om vir iemand te sê, terwyl jy nou ingeskakel is en na hierdie program kyk, hoor mooi. Ek wil vandag vir jou sê, soos jy nou na my luister, jy wat aan depressie ly, jy wat aan vrees ly, jy wat sit met al hierdie geweldige uitdagings, hoor mooi, doe gou 'n ondersoek, hoe voel jy nou? Hoor mooi, hoe voel jy nou? Kom ek waarborg jou, jy voel baie beter as voor hierdie program. Voor jy begin kyk het. Hoekom? Want hier die woord help jou om te onthou. Hier is nie die einde nie. Hier is die begin. Halleluja. Jy gaan nie vasgevang wees in daardie gat nie verlang nie. Halleluja. Die Gees van God sê, styg uit, staan op uit daardie omstandighede en lewe. En wanneer jy vasgevang is in ongelukkigheid, wanneer jy vasgevang is in depressie, wanneer jy vasgevang is in benoudheid, moet jy een ding onthou, en dit is, jy het sy woorde vergeet. Daar's 'n stem langs God die Vader. Jesus, wat vir jou intree, wat vandag vir jou sê, jy het nie nodig om te bly in daai graf nie. Jy het nie nodig om te bly in daardie gat nie. Jy kan opstaan. En die Gees binne in jou roep
roep dit uit en sê, haal my uit hierdie graf uit, haal my uit hierdie gat uit, want jy beperk my, hou op om my te beperk, staan op, en styg uit. Psalm 3 vers 3 in die Engels sê terwyl ek klaarmaak, but you Lord are a shield around me, my glory, the one who lifts up my head high, the one who lifts my head high. Tel jou hoof op, halleluja, kom my daar die gat uit, kry jou houdings en gesteldheid reg, daar is hoop, halleluja, daar is geloof, daar is genesing, daar is 'n wonderwerk in stoor vir jou, daar is 'n deurbraak vir jou in store, halleluja, die grootste vyand wat daar is die dood, en dis verslind deur Jesus, jy het die ewige lewe, jou grootste probleem is opgelos, die dood, staan op en lewe, kom uit daai gat uit van depressie en vrees en wat ook al dit mag wees, want dis 'n filletjie teenoor die dood, halleluja, jy kan opstaan, kry jou houding reg, lig jou kop op en weet, die salwing van die Here is op jou lewe, staan op uit jou graf uit en lewe, sê die Here op hierdie opstandingsmôre, amen. En amen, en amen. Vader, ek bid nou, in die naam van Jesus, vir elke liewe persoon, Here wat nou ingeskakel is, wat in 'n gat sit, of in 'n graf, van een of ander aard, Here, deur die opstanding, sê u vandag vir hulle kan opstaan uit daai graf uit. En Here help hulle dat hulle sal onthou wat u woord sê. Dat hulle sal onthou wat vandag uitgegaan het op hierdie program op opstandingsmôre. Ons kan nie toelaat dat hierdie wêreld inmeng, Here, met ons emosies nie. Here, dat hulle sal opstaan en lewe. En vir Christus lewe, en weet ek het gekom, dat jy lewe en oorvloed van lewe kan hê. Amen en amen. Mag die Here baie ryklik seën. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons sien u volgende week. Totsiens.